presence of Christ within us. We won't give up till every heart is yours. Every knee will bow. Goeiedag Doxa, Faerie, Glen familie. Dit is vir ons so 'n groot voorreg om aanlyn by mekaar te kom. Hierdie sou eintlik die eerste Sondag na lockdown gewees het. En ek weet nie van julle nie, maar ons verlang verskriklik na elkeen van julle. Ek wil jou herinner dat ons in hierdie tyd jou wil ondersteun en ons wil saam met jou bid. So jy's welkom jou gebedsversoek na ons WhatsApp lyn te stuur of na fg@doxa.org. Gaan subscribe sommer ook nou op ons YouTube kanaal sodat jy hierdie dienste in real time kan beleef saam met ons. Wanneer ek dink aan gee in hierdie tyd, word ek herinner aan 'n mieliepit. En wanneer ek hierdie mieliepit vat net so, is dit vir hom onmoontlik om vrug te dra. Ek moet hierdie mieliepit saai, ek moet hierdie mieliepit in die grond druk vir hom om te ontkiem en waarlik vrug te dra. So wanneer ek en jy aan daai Bybelse gedagte dink van saai en maai, is dit so 'n groot realiteit. So ek wil jou herinner om in hierdie tyd te saai. Mag ons saam sien hoe jy die vrug daarvan dra in die tyd wat kom. Ons gaan nou saam aanbid en ek wil jou nooi om sommer net jou hart oop te maak. Want ons gaan saam sing God of Revival. En mag hy dit in elkeen van ons harte kom losmaak. En ons kom rustig maak met die feit dat hy waarlik in beheer is. See what you can do, oh God of wonders. Your power has no end. The things you've done before, in greater measure, you will do again. There's no prison wall you can't break through, no mountain you can move. All things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can save. All things are possible. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. Death is overcome. You've already won. Oh God of revival, you rose in victory, and now you're seated forever on the throne. So why should my heart fear what you've defeated? I will trust in you alone. There's no prison wall you can't break through, no mountain you can't move. All things are possible. There's no broken body you can raise, no soul that you can save.
the city. God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out, pour it out. Come awaken your people, come awaken the city. And God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. And God of revival, pour it out, pour it out. The darkest night, you can light it up. You can light it up. Oh God of revival, let hope arise. And death is overcome. You already won. Oh God of revival. You're the God of revival. See your name. We see your name, Lord. Let's come awaken the city. Come awaken your people. Come awaken the city. God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out, pour it out. Come awaken your people. Come awaken the city. God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out, pour it out. You're the God of revival. It's only you, Lord. It's only you that we depend on. You're the God of revival. God of revival. God of revival. God of revival. Come awaken your people. Come awaken the city. God of revival, pour it out, pour it out. Every stronghold will crumble. I hear the chains hit the ground. God of revival, pour it out, pour it out. So you're the God of revival. Oh God of revival. So no wall you can break through, no mountain you can move. All things are possible. There's no mountain wall you can break through, no mountain you can move. All things are possible.
'Cause Lord, in your name all things are possible. Ons dien 'n God wat naby aan ons wil wees. En hy bring hierdie revival deur sy gees, maar ook deur sy liggaam, deur sy kerk. Nou Doxa is een van die gemeentes wat die Here gebruik om dit moontlik te maak. En ek wil jou vra om saam met my na hierdie video te kyk van John Simons. Hy is die leier van die Doxa gemeentes en hy wil net van sy status update gee oor hoe dit gaan in Doxa. This is a message from the Doxa leadership team to every individual who's a part of our ministry. We are so grateful that up to this point, none of the Doxa staff have been seriously ill, and we do appreciate every one of you who reached out to us to just check in and see that we are okay. We definitely know that you have been deeply affected in this time of crisis caused by this virus, not just in terms of your health, but also emotionally and also financially. It is our faith in the Lord Jesus that gives us the anchor that we need. And that's why as a ministry we locked into this prayer movement. It's a global movement. Some of the biggest movements around the world are uniting in a daily prayer at 7:14, and we want to encourage all of our people to be a part of that. We also have a resource available for you on our website, where Alan Platt has put together some teachings that will bless you with perspective, specifically for a time like this. I'm so impressed with every unit of Doxa that has come up with so much creativity to reach people, to minister to people, to reach out to new people, and also to address some of the challenges of the people in our community and in our cities. Please just go to our website, to the particular ministry or campus that you're a part of, and find the details there. Our approach to the financial crisis is as follows. We've immediately locked down as many expenditures as possible, and we are negotiating every fixed cost in order to address all of these before we have to get to the point where we have to look at the salary bill of Doxa. Our prayer for our people, our prayer for you, is that God will bless you with a new level of creativity for the challenges that you are facing. And I want to remind you then of a scripture that the Lord laid on our hearts as a declaration over the year 2020. Long before we knew about what was waiting for us, we realized that this word is God's word for Doxa. God is more than ready to overwhelm you with every form of grace, so that you will have more than enough for everything, for every moment, and in every way for everything that we are going through. He will make you overflow with abundance in every good work that you do. This is a declaration of blessing over you and over our ministry. May the grace of the Lord be over everything that we go through, and He will empower us to come out as victors at the end of this season. Ja, ons is al in die 4de Sondag van lockdown en die 5de Sondag wat ons nie meer by mekaar kan kom. Nou ek weet nie van jou nie, maar vir my is dit nie meer lekker nie. Ek sal so graag saam met julle wil kuier, maar ek is ook dankbaar dat ek wel vandag in jou sitkamer kan wees. Ek is so dankbaar vir tegnologie dat ons nog steeds kan kerk hou en nog steeds kan gemeente wees. Nou, hulle sê Afrika is nie vir sissies nie. Nou vandag wil ek bietjie met ons kuier oor wat dit beteken when the going gets tough. In Suid-Afrika het ons nog die voorreg om na wilde plekke toe te gaan. En baie van ons ry bakkies en SUV's, of ons vriende wat 4x4's het, wil toch so graag vir ons vertel van hierdie rowwe trips wat hulle na die wildtuin toe, of Botswana of Mosambik toe meemaak. Maar dalk sit jy en jy sê, dis nou regtig nie my idee van 'n goeie vakansie nie. Ek moet na alle stories luister en nou moet ek nog in hierdie diens ook daarna luister. My idee van 'n vakansie is eerder om in 'n hotel vakansie te hou. Daar waar ek bedien word, daar waar ek nie eens my bed hoef op te maak nie, ek hoef nie skorrelgoed te was nie, en dan as dit nog by die see is, dis mos nou vakansie. Nou ek het 'n bakkie, en ek het 'n vriend gebel en hom gevra, wat moet ek weet as ek wil opgaan in Afrika? Johan sê vir my, as jy 'n 4x4 trip wil doen, is hierdie die 3 belangrikste goed wat jy moet weet. Eerstens, jy moet jou roete beplan, jy moet weet waartoe jy wil gaan.
Hy sê tweedens, jy moet die regte toerusting hê en veral die regte voertuig. En dan derdens, hy sê jy moet dit nie alleen doen nie. Jy moet nog iemand hê wat saamgaan met 'n aparte voertuig. Nou vanoggend wil ek met ons kuier oor die gelykenis van die Hilux bakkie. Nou ek seker julle almal het al 'n advertensie gesien van die 3 seentjies wat so brag oor hulle pa se bakkies. Nou ek wil jou nooi om saam met my te kyk na ons weergawe van hierdie advertensie. Hey manne, my pa se bakkie is super taaf. My pa se bakkie is tawer, hy kan teen 'n berg opklim. Whatever, my pa se bakkie is tawerer. Hy kan 'n bus sleep. Nou dis interessant dat in die oorspronklike advertensie het al 3 hierdie seuns se paas dieselfde bakkie gery. So ek wil vanoggend met ons kuier oor die gedagte van taf, taffer en tafferer. Nou 'n goeie voorbeeld vir ons gemaak om op 'n teerpad te kan ry, op 'n grondpad te kan ry, maar ook om te kan gaan ry daar waar jy dink dit amper nie moontlik is om te kan ry nie. Nee. 'n Goeie voorbeeld vir ons, taf, taffer en tafferer. Nou kom ons kyk na die eerste een, taf. Nou ek wil vir Billy Ocean aanhaal. Nou ek het 'n vermoede jy moet oor 50 wees om te weet wie Billy Ocean is. Maar Pumbaa van die Lion King het ook dieselfde stelling gemaak. En hulle albei het gesê, when the going gets tough, the tough get going. Sien, die Here het ons so ontwerp. Hy het ons gemaak om te kan heers oor hierdie aarde. Ons lees alreeds daarvan in Genesis 1 en hier van vers 26 af waar die Here sê, kom ons maak die mens. Kom ons maak die mens na ons beeld en ons gelykenis. En dan sit ons hom op hierdie aarde en ons laat hom heers op hierdie aarde. Hoor wat staan aan vers 28, hy sê, en God het hulle geseën en God het vir hulle gesê, wees vrugbaar en vermeerder en vul die aarde, hoor die, onderwerp dit en heers oor die visse van die see en die voëls van die hemel en oor al die diere wat op die aarde kruip. En dan so eentjie later sê, toe sien God alles wat hy gemaak het, is goed en dit was baie goed. So ek het 'n vermoede, die Here het ons die kapasiteit gegee om nie net te kan heers nie, maar te kan oorheers, om die aarde te kan vat en om 'n beter plek te kan maak. Die woord sê ons moet die aarde onderwerp. Die vraag wat ek het is, waar is ons? Laat ons toe dat die wêreld oor ons heers, of heers ons oor die wêreld? Elkeen van ons as 'n gelowige is geroep om God se heerskappy hier op aarde te vestig. Sien, ons is eintlik ontwerp en ons is verhewe bo die res van die skepping, sodat ons kan heers oor die skepping. Nou elkeen van ons het meer veerkrag as wat jy dink. Ek weet nie van jou nie, maar jy het al baie keer gedink, ek kan nie meer verder gaan nie, ek is nou op die einde. En dan besef jy eintlik, jy kan nog verder gaan. Nou ek weet nie van julle nie, ek het vanoggend my 4M hemp aan, en baie manne het dit al gedoen, en hulle het so 'n ding wat hulle noem 'n extreme character challenge. Nou ek wil net sê, dit is nogal extreme, en dit toets nogal jou karakter. Maar daar is ook iets wat jy daarin leer. Jy leer iets meer van jouself. Jy leer ook dat jy baie sterker is, en dat jy baie taaf is, en jy kan dalk meer binne in jouself raak sien, as wat jy gedink het daar binne in jou is. En dit is my so amazing, dat 4M is nou ook daar vir dames. So julle kan ook dit gaan saam deel maak, en dit ook kan ontdek, net soos wat ons manne dit in die berge ontdek het. Nou 2 Korintiërs 5 vers 17 sê die volgende, daarom, as iemand in Christus is hy 'n nuwe skepsel, die ou dinge het verbygegaan, kyk, dit het alles nuut geword. Nou ek moet met julle eerlik wees, ek het so nou en dan in hierdie lockdown 'n dag of 2 wat vir my gevoel het, ek is nou nie meer lus hiervoor nie. En dan is dit vir my so lekker, ek kan net hierdie skrif aanhaal, en kan besef, die Here het my herstel, om te kan heers, ek het die kapasiteit, ek het die vermoë om deur dit te kan kom. Nou die volgende punt is die gedagte van taffer. Nou elkeen van ons is nie net taf nie, ons is ook taffer. So when the going gets tough, the tough get tougher. En dit is vir my so lekker om te kan agterkom, die Here het ons ontwerp om te kan uitleef, maar hy het ook vir ons in die skepping geplaas, en binne in hierdie skepping is waar ons taffer word. Hoor wat staan in Jakobus 1 vers 2 tot 4. My broers en susters, wanneer julle in allerhande beproewings beland, moet julle eintlik baie bly wees. Julle weet mos, wanneer 'n mens se geloof 'n toets deurstaan, veroorsaak dit dat jy kan volhard. Julle moet egter einduit volhard. Dan sal julle julle lewensdoel bereik en geestelik gesond wees. Julle sal niks kort kom nie. Die Nuwe Lewende Vertaling stel dit vir my so mooi. Sien, wanneer ons deur hierdie rowwe dinge gaan, wanneer ons deur hierdie beproewinge gaan, dan word ons sterker. En ons word
en ons bou hierdie veerkrag nog meer binne in ons. En sien, ons is nie net taaf nie, ons kan nog taffer word ook. Elkeen van ons het nodig om taaf te wees. Elkeen van ons het nodig om taffer te wees. Sien, want Suid-Afrika het nodig dat ons moet taaf wees. Die wêreld het nodig dat gelowiges ons sal opstaan en nog taffer sal wees. Want ons het die vermoë en die verantwoordelikheid om die Here se koninkryk te kan vestig. As jy dalk na hierdie boodskap kyk en jy dink, joh, ek voel nie so taaf nie. Ek voel nie ek is op daai plek waar ek nog beproewinge kan deurmaak nie. Dalk wil ek jou dalk herinner, as jy na hierdie boodskap luister, is jy dalk in 'n beter plek as meeste mense wat nou in hierdie COVID-krisis is. Daar's mense wat nie na hierdie boodskap kan kyk nie, want hulle het nie die toegang eers tot data of tegnologie nie. Hulle stryd is een van kos en oorlewing. Hulle stryd is om net water te kan hê. En dis die voorreg wat ons het om mekaar te kan bedien. En as Doxa daai het ons al reeds uitgereik na mense wat ook in sulke moeilike tye is. Genesis 2 het ook gesê, dit is nie goed vir die mens om alleen te wees nie. Sien, ons is in 'n liggaam en ons is ingebou in 'n liggaam. En soms het ons nodig, wanneer dit voel dat ons nie dit kan op ons eie doen nie, dan kom iemand langs ons en hulle maak ons taffer. Hulle staan saam met ons en hulle loop saam met ons hierdie pad. En wanneer dit nodig is, dan dra ons ook mekaar. Want so word ons taffer. As jy op 'n 4x4 trip gaan, doen jy dit nie alleen nie. Jy het nodig om iemand saam met jou te vat. Wanneer jy dalk val, dan is hulle daar om jou op te tel. Wanneer jy vasval, is hulle daar om jou uit te help en deur te help. Nou, ek weet nie van jou nie, maar as jy al in 'n gym was, dan het jy soms nodig, en ek is nou nie een van die ouens nie, julle kan dit sien, maar jy het soms nodig dat jy 'n oefenbuddy in die gym het. Wanneer daai gewigte so swaar is, dan moet hulle jou net kan help. Nou, ek wil vir ons sê, ons het nodig om ons spiere te bou. Ons het nodig om ons geestelike spiere te bou. Ons het nodig om ons geestelike spiere te oefen en dit te beoefen, want die wêreld het die kerk nodig. En ons moet opstaan. And we need to take authority in the spirit. We need to be spiritual leaders and we need to be tough for the people out there because they need us. We are the ambassadors of Christ. Ons is die lig vir die wêreld en ons is die mense wat mekaar kan dra. Dit is tyd om taffer te wees. Dit is tyd om taffer te word. Dit bring ons by die derde punt. Tafferer. Sien, ons is taf. Ons word taffer, maar soms het ons ook nodig om tafferer te wees. Nou, dis daai kere waar ons dit nie meer op ons eie kan doen nie. En dis wanneer die Heilige Gees kom. En hy kom langs ons in. En hy kom doen binne in ons wat ons nie op ons eie sou kon doen nie. Hy bring hy bonatuurlike na ons toe. Sien, die woord in Engels, tafferer, bestaan nie. Net so is daar plekke waar dit nie binne in ons vermoë lê om tafferer te kan wees nie. En dan het ons die Heilige Gees nodig. Ons het die bonatuurlike krag van God nodig wat in ons werk. Maar nie net in ons werk nie, maar ook deur ons werk. Op die oorspronklike advertensie het die laaste seentjie gesê, sy pa se bakkie is tafferer, want hy trek nie net 'n bus nie, hy trek 'n bus teen 'n berg uit met 50 cheetahs op. En dan sê die ander seentjies, dis onmoontlik. Nou, dis presies wat dit is. Wanneer dit lyk of dit onmoontlik is, dan kom die Heilige Gees en hy maak dit moontlik. Want vir God is niks onmoontlik nie. In die Ou Testament lees ons gereeld van wonderwerke en bonatuurlike voorsiening van die Here af. Ons lees daarvan met Elia en die weduwee, en ons ken die storie, die kruik wat nie leeg geword het nie, en sy kon net ander olie gooi. Ons lees daarvan die Israeliete wat vir 40 jaar deur die woestyn getrek het, en elke dag was daar kwartels en manna gewees. Elke dag het die Here voorsien. Maar Jesus het ook vir ons iets kom wys in die Nuwe Testament. Daar waar daar 5000 mense was en hulle was honger, het die Here gekom en hy vermeerder die brood en die visse. Bonatuurlik, 12 mandjies bly oor. Ons ken die storie, want God kan die bonatuurlike doen. Maar ons sien ook dat hy vir Petrus gesê het, daar waar hy vis gevang het en hy het niks gevang nie, sê vir Petrus, weet jy wat, gaan gooi die net aan die ander kant uit. En wat gebeur? Daar is soveel vis in die net dat Petrus dit nie kan intrek nie. Bonatuurlike voorsiening, maar ook as gevolg van gehoorsaamheid. Petrus het geluister wat die Here gesê het. En toe die Here sê, gooi dit aan die ander kant uit, het hy dit gaan doen. En ek dink daar gaan tye kom,
En die volgende seisoen waar ons ook bietjie gaan moet anders dink, meer kreatief moet wees en luister wat die Here sê. En dalk gaan ons ook ons net aan die ander kant moet gaan uitgooi en daar gaan visvang. Ek en Caroline het ook al bonatuurlike voorsiening beleef en op verskillende maniere. Ek kan onthou ons het een keer gery en daar was nie meer brandstof in die kar nie en ons het aanhou ry en aanhou ry en aanhou ry. Tot op 'n plek waar ons besef het, dis eintlik fisies nie meer moontlik nie. Maar die Here voorsien so. Ek het al van mense gehoor wat sê, mense kom kuier by hulle, eet saam met hulle, en dan raak die kos net nie op nie. Daar's net ewe skielike vermeerdering van die kos. Lees saam met my in Efesiërs 1, en ek gaan vir ons uit die Nuwe Lewende Vertaling lees, en hier van vers 29, van vers 18 af. Mag julle insien hoe enorm groot die krag is wat God gebruik vir ons wat glo. Dieselfde magtige sterkte was ook aan die werk toe God Christus uit die doodheid opgewek het en hom in die hemel aan sy regterhand laat sit het. Nou is Christus hoog verhewe bo elke owerheid en gesag en krag en heerskappy, ja elke noemenswaardige instansie, nie net in hierdie wêreld nie, maar ook in die wêreld wat kom. God het ook alle dinge onder sy beheer gestel en hom ook as hoof van alles aan die kerk gegee. En hoor wat sê hy nou? Die kerk is sy liggaam, die volheid van hom wat alles in elke opsig met sy teenwoordigheid vul. Ek wil ook laastens ons net herinner, ons geveg is nie teen vlees en bloed nie. Ons geveg is teen die bose magte en die owerhede in die lig. Ons geveg is teen die duiwel. En wat hy wil doen is, hy wil hierdie beeld van Christus in ons kom vernietig. En ons kan hom weerstaan, ons het die gesag en ons hoef dit nie toe te laat nie. My laaste movie quote vir vandag is, you don't bring a knife to a gunfight. Sien, you don't bring positive thinking to a spiritual war. You bring the sword of the word. You bring the power of God, His words into that fight. Sien, dis 'n tweesnydende swaard. En sê, when the going gets tough, the tough get tougher, and the tough get tougher. God is sterk, en hy wil hê jy moet sterk wees. Kan ek ook ons net herinner aan die skrifgedeelte wat John van ons reg in die begin gelees het, en dis ons sleutelskrif vir Doxa vir die jaar. En dis in 2 Korintiërs 9 vers 8, en ek lees dit vir ons in die Engels. And God is able to make all grace abound to you, so that having all sufficiency in all things at all times, you may abound in every good work. Die Here is hier om ons te help en ons te lei, en daar is soveel goeie werke wat ons kan doen. En die Here sê, sy genade is vir ons genoeg om dit te kan doen. Ons begin volgende week met 'n nuwe reeks oor Handelinge, en is onder die titel Handomkeer. Want sien, wat gebeur het in die eerste kerk? Daai gelowiges het nie net hulle lewens omgekeer nie, hulle het die wêreld omgekeer. En elkeen van ons gaan dit ook doen. En ek wil jou nooi om saam met ons op hierdie pad te kom, om te kom ontdek hoe ons, soos die eerste kerk, weer God se koninkryk kan vestig in Suid-Afrika. Ek wil 'n oomblik vat en vir ons bid. Here, dankie dat ons vanoggend hier kan wees, met die wete, Here, dat U ontwerp vir die mens was goed geweest. Here, U het ons taaf gemaak, Here, U het ons sterk gemaak. En Here, dankie ook dat in hierdie seisoen waar daar uitdagings is, Here, dat ons ook kan weet, ons gaan deur dit kan gaan. Ons is nie alleen nie, U is by ons is by mekaar en ons kan sterker word. En Here, maar ek wil ook kom vra vir bonatuurlike ingryping. Here, sal U ons land kom beskerm van siekte. Here, dat dood nie sal kom steel nie. Maar Here, dat U ook ons bonatuurlik sal kom herbou, dat die ekonomie weer sal kan sterk word, dat mense weer na mekaar toe sal kan draai en saam sal kan werk, om U koninkryk te vestig en U te verheerlik. Amen. Ek wil jou nooi om ook saam met my nou te aanbid. Dit is so lekker om saam te kan in ons huise wees, maar ons kan ook nog saam bid en ons gaan 'n lied sing, Love Has a Way. En ek wil jou nooi om net regtig jou hart oop te maak, dat die Gees jou ook nou kom bedien, dat jy ook sal besef, Love Has a Way vir jou, maar ook deur jou.
through the ages, time and time again. God, my rock, who can stand against? Oh, love has a way. Oh, love has a way. On the cross, the ransom that he chose. From that grave, my destiny arose. By your love, everything has changed. God, my rock, who can stand against? God, my rock, who can stand against? Lift your voice with me. Oh, love has a way. Oh, love has a way. Love has a way through the fire. Love made a way through the storm. Forever your love is relentless. Nothing impossible. For this I know, your love is my hope. Oh, love has a way. For this I know, your love is my hope. Oh, love has a way. For this I know, your love is my hope. Oh, love has a way. Love has a way through the fire. Love made a way through the storm. Forever your love is relentless. Nothing impossible. Love has a way through the fire. Love made a way through the storm. Forever your love is relentless. Nothing impossible. Love has a way through the fire. Love made a way through the storm. Forever your love is relentless. Nothing impossible. Love has a way. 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 Dis so 'n vreugde om in hierdie seisoen ons gemeenskap te kan bedien. Hope, Help Our People Eat is tans besig om 2 keer soveel families te voer as in die verlede. Dan het ons ook 'n uitreik in Cemetery View en op hierdie stadium het ons al watertanks daar opgeset sodat mense skoon water kan hê. Ons hand sanitizers geskenk, Vennote het ook
300 maskers geskenk. Daar's vragte en vragte kos al afgelaai. En ons loof die Here dat ons sy liefde in hierdie tyd prakties tentoon kan stel. Ek wil jou nooi om nie op te hou belê in jou belangrike verhoudings nie. Biblical Portrait of Marriage is so 'n beleggingsgeleentheid vir getroude paartjies en ek wil jou nooi, dit gaan op Zoom gebeur, so jy kan inskakel ook in hierdie tyd. Die 21ste April begin Young Entrepreneurs en dit is ook vir jong entrepreneurs en mense wat nuwe besighede begin, so skakel gerus daarin. Kyk uit vanaand na ons aanddiens, maar daar is ook nou 'n lys van ander geleenthede wat jy kan meemaak aanlyn in hierdie tyd. Be blessed.